vandag word ek finally mevrou van Bouillon. Ek wil net sê dankie vir die ondersteuning wat jy vir my gee en dat jy my gekies het om die res van jou lewe te spandeer. Dankie dat jy my forever after is. Ek lief jou meer as gister en minder as môre. Love you. En Leandra dan die belofte van die huwelikstrou aan mekaar afgelê het in teenwoordigheid van God in hierdie vergadering en ook voldoende aan die eis van die landswette verklaar ek hulle nou wettiglik man en vrou in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Jy mag jou bruid wees. My babes, na 5 jaar het ons eventually dit by mekaar gekom. Saam met Jesus se genade het ons sy padjie geloop en ek kan nie glo dat vandag trou ek my beste vriend nie. Ek moet vir jou sê ek is regtig baie lief vir jou en ek kan regtig eerlikwaar nie wag tot ek die res van my lewe saam met jou spandeer nie. Saam jou kinders groot maak, saam met jou kinders om jou huis jaag, jou om jou huis jaag. Ek wil net hê jy moet weet ek het jou bitter lief en hierdie lewe is met my en saam met jou gaan daarig perfect wees. Solank ons Jesus eerste sit, wil ek het hier moet weet. Jy is daarig my hele lewe. En ek kan nie groen ons tyd weer aangebreek. I love you, boy, my liefie.